Goeiemôre julle en welkom by Jubel Jeughoek vanoggend. Nou julle vandag se les gaan oor die vrou in Johannes 8 wat oorspel gepleeg het. Nou hier is 'n profiel wat verskyn van die vrou. Lees hom gou saam met my. Kom ons luister gou na die vers in Johannes 8. En daarna dit, kom ons kyk die video saam. Johannes, hoofstuk 8. Jesus het echter na die Olyfberg toe gegaan. Teen dagbreek die volgende oggend het Jesus weer aan die tempel toe gekom en die hele volk het na hom toe gestroom. Hy toe gaan sit en hulle onderrig. Die skrifkenners en die fariseers bring toe 'n vrou wat op die daad van oorspel betrap is en laat haar tussen hulle staan. Hulle sê vir hom, Leermeester, hierdie vrou is uitgevang, terwyl sy besig was met 'n daad van oorspel. Moses het in die wet aan ons die opdrag gegee om sulke vroue te stenig. Maar wat sê u daaroor? Dit het hulle net gesê om hom te toets, sodat hy iets kon kry om hom aan te kla. Jesus het egter afgebuk en met sy vinger op die grond geskryf. Toe hulle aan hom vra te vra, het Jesus regop gestaan en vir hulle gesê, Laat die een onder julle wat sondeloos is, die eerste een wees wat 'n klip na haar gooi. Daarna het Jesus weer gehurk en op die grond geskryf. Nadat hulle dit gehoor het, het hulle een vir een begin weggaan. Eerste die familiehoofde. Jesus is alleen agtergelaat, terwyl die vrou nog in die middel staan. Toe Jesus weer oorend kom, het hy vir haar gesê, Dame, waar is hulle heen? Het niemand jou veroordeel nie? Sy het geantwoord, Niemand nie, meneer. Jesus sê toe vir haar, ook ek veroordeel jou nie, gaan maar, en moet van nou af nie meer sonde doen nie. Verder by 'n ander geleentheid het Jesus vir die mense gesê, ek is die lig vir die mensdom. Wie my aanhou volg, sal nooit in die duisternis leef nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Die fariseers het toe vir hom gesê, jy getuig oor jouself, daarom is jou getuienis nie geldig nie. Jesus het reageer, As ek oor myself getuig, is my getuienis geldig, omdat ek weet waarvandaan ek gekom het en waarheen ek teruggaan. Julle weet egter nie waarvandaan ek kom of waarheen ek gaan nie. Julle oordeel volgens die menslike. Ek oordeel oor niemand nie. As ek egter oordeel, is my oordeel geldig, omdat dit nie ek alleen is nie, maar ek en die Vader het my gestuur het. In julle wet is dit opgeskryf dat die getuienis van twee persone geldig is. Dit is ek wat oor myself getuig, as ook die Vader het my gestuur het, wat oor my getuig. Hulle het vir hom gesê, waar is jou Vader? Jesus het geantwoord, julle ken my nie, en ook nie my Vader nie. As julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het. Jesus het hierdie stellings gemaak in die skatkamer van die tempel, terwyl hy besig was om in die tempel te onderrig. Niemand het hom echter gearresteer nie, omdat sy tyd nog nie aangebreek het nie. Ye have heard that it hath been said, an eye for an eye, and a tooth for a tooth. But I say unto you that ye resist not evil. For whosoever shall smite thee on thy right cheek, Master, this woman was taken in adultery, in the very act. Now Moses, in the law, commanded us that such should be stoned. But what sayest thou? What sayest thou?
He that is without sin among you, let him first cast a stone at her. Woman. Where are those thine accusers? Hath no man condemned thee? Nou, afgesien van hierdie video, hoe voel jy oor hierdie vrou? Hoe voel jy oor hierdie video? Wat het jy gekry uit hierdie video uit? Aan die einde van hierdie vrou se verhaal, is daar nie een persoon in die skare wat bereid was om 'n klip te gooi nie. Wat dink jy het hulle gedink? En wat sê hierdie eintlik van ons elkeen se lewe? Wat weet julle van Fariseërs? Die Fariseërs was 'n politieke party in 'n godsdienstige groep in Jesus se tyd. Hulle het geglo die wet is die heel belangrikste deel van hulle geloof. Hulle was vas oortuig dat as die Here dit kon regkry om heilige lewe te lei en al die wette na te kom, hulle die koninkryk van God sou kon ingaan. Dit beteken hulle het al die wette presies nagekom soos dit in die eerste 5 boeke van die Bybel opgeteken is. En hulle het sommer ook ekstra wette bygevoeg. Hulle het self nie al hierdie wette nagekom nie, maar wel verwag dat al die ander Jode die wette moes nakom. Hulle was baie streng. As iemand die wette nie nagekom het nie, was die Fariseërs dikwels die wat daarop aangedring het dat hierdie mense gestraf moes word. Nou dink julle die manier waarop die Fariseërs oor die wet gedink het in daai tyd, dink julle dit was reg gewees? Ken julle dalk so iemand? Ken julle iemand wat dink soos 'n Fariseër, soos dat hulle in hierdie gedeelte gedink het? Dink julle iemand dink so in julle skool of waar ook al julle is? Dink julle daar's iemand wat soos 'n Fariseër dink? Nou, hier is 3 prentjies weer. Die eerste prentjie verduidelik 2 kolle met 2 hasies op. En dit stel voor, die vrou het 'n baie losbandige lewe geleef. Sy het 'n seksuele losbandige lewe geleef. Sy was soos 'n prostituut gewees. Die tweede prentjie is iemand se vinger in die grond. En dit stel voor waar Jesus met sy vinger in die sand geskryf het op daardie stadium van die storie. En die derde prentjie is 'n persoon se voete. En dit stel voor dat God vir hierdie vrou 'n nuwe pad geskep het, laat sy weer met vars en met God se genade hierdie pad kan stap wat voor lê. Gary skryf: Religion says, change or I will condemn you. Grace says, I have forgiven and accepted you. Now respond to my love by allowing me to change your life. Johannes skryf: Maar as ons sondes bely, Hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. 1 Johannes 1 vers 9. Jesus skryf: Ek veroordeel jou nie. Gaan
en moenie meer sondig nie. Nou in jou gespreksgids gebruik jy die geleentheid om iets te skryf aan die vrou in Johannes 8. Skryf vir haar 'n blydskapboodskap oor hoe jy voel dat sy nou die nuwe pad saam met Jesus kan stap in God se genade. Nou wat is vir jou interessant van die volgorde van Jesus se sin wat Jesus geskryf het in hierdie aanhalings? Wat is vir jou interessant daarvan? Hoekom dink julle hierdie fariseërs hierdie vrou wat so seksuele losbandige lewe gelei het, haar na Jesus toe gebring? Hoekom kon Jesus vir hierdie vrou sê hy veroordeel haar nie? En wat leer jy oor Jesus in hierdie verhaal? Nou so het ons tot 'n einde gekom en deel van die afsluiting wat ek graag hê, jy moet sit en luister na die woorde van hierdie lied. For I'm not worthy.
Dankie dat jy vandag saam geluister het. Geniet jou week. Sien jou volgende week.